Goeiedag en baie welkom by vandag se digitale boodskap. Vandag gaan ons 'n bietjie praat oor gebed en kom ons begin vandag dan ook saam deur eers saam te bid. Dankie liewe Heer vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het om saam meer van U te kan leer. Liewe Heer, maak ons harte oop en ons harte opreg om duidelik te kan sien wat U vandag vir ons wil kom sê. Amen. So, vandag gaan ons 'n bietjie praat oor Psalm 20 en gebed, maar ek wil eers vir julle vertel, so in hierdie week wat verby is, was ek, Henry en Perry, was ons by die Andrew Murray Centrum in Wellington, en hulle het hierdie amazing kapelritme, 3 keer op 'n dag, 7:30, 13:30 en 17:30, en hierdie kapelritme werk so, dat jy, dit is amper soos dis 'n stilte tyd meditasie, maar daar's 'n gewoonlik 'n liedjie wat speel terwyl jy instap, dan sit jy, dan word hulle iets gesê, dan word daar iets gesê wat jou net so 'n bietjie rustig maak, en dan lees hulle elke keer 'n Bybelvers. Dan sit mense so 'n bietjie in stilte, mense luister dalk weer na 'n liedjie en dan aan die einde spreek hulle ook dan die seën oor jou uit. En hierdie stilte tyd en meditasie het my baie laat dink dat mense het hierdie ongeduldigheid of onrustigheid dadelik oor jou, en dit was nou ook baie uitdagend geweest, want met so meditasie of stilte tyd begin mens gewoonlik dalk eerder met 5 minute en dan die volgende dag met 6 minute en dan 7 minute, maar hier gaan ons sommer dadelik in en ons is vir 'n halfuur stil. Maar dit was eintlik baie goed geweest. En ek dink te by myself, hoe baie soek ons eintlik nie hierdie instant gratification nie. Vooral as ons bid. As ons bid, soek ons dadelike antwoord. As ons bid oor 'n situasie of in 'n moeilike situasie is, wil ons hê dat daai situasie dadelik moet verander. En ons raak so 'n bietjie gefokus op die uitkoms van ons gebed in plaas daarvan om werklik te vertrou op dit wat ons bid. So, die vraag wat ek dan nou eintlik deur hierdie hele boodskap met julle wil los is, wat is jou intensie met 'n gebed, of jou intensie agter 'n gebed? En ook vir jouself te vra dat, as jy vir iets bid, en goed verander, en dit wat waarvoor jy bid verander, vertrou jy dan nou meer op God, en as dit waarvoor jy bid dan nou nie gebeur nie, vertrou jy dan nou minder op God? Want dit is toch vir ons menslik om so te voel, en dit is baie moeilik. Maar kom ons lees dan nou eers Psalm 20 saam. Dit sê, mag die Here u antwoord op die dag van benoudheid. Mag die naam van die God van Jakob u beskerm. Mag hy vir u hulp stuur uit die heiligdom en u uit Sion ondersteun. Mag hy al u offergawes in gedagte hou, u brandoffers aanvaarbaar vind. Mag hy aan u gee wat u hart verlang en elkeen van die planne laat slaag. Ons wil juig oor u verlossing in die naam van ons God, die vaandel hoog hou. Mag die Here aan al u versoeke voldoen. Nou weet ek dat die Here sy gesalfde verlos. Hy sal hom antwoord uit sy heilige hemel met kragtige verlossingsdade van sy regterhand. Party beroem hulle op strydwaans, ander weer op perde. Maar ons beroem ons op die naam van die Here, ons God. Hulle sak in mekaar en val, maar ons staan op en bly staande. Here, verlos tog die koning, mag hy ons antwoord op die dag wanneer ons roep. So, Psalm 20 is 'n psalm van Dawid, so 'n koningspsalm wat heel moontlik gaan oor 'n militêre of nasionale krisis. So, Dawid se leer, of ons kan amper sê sy soldate, dra hom dan nou hier op aan die Here. En Dawid was dan nou al in baie militêre veldtogte of in na oorloë toe, en hierdie psalm weerspieël net weer eens die afhanklikheid wat daar is van God om hom net nog 'n keer te beskerm. En hierdie psalm verwys ook so 'n bietjie vir ons na die verbondsverhouding wat daar is tussen God en Israel, of dan nou ons kan vandag sê tussen God en die wat in hom glo.
So enigiets wat goed is, word gesien as 'n seën van God en 'n teken van sy goedkeuring en voorsiening. En deur hierdie Psalm sien ons dan nou baie goed raak en ons kan baie maklik dink dat hierdie Psalm oor Dawid gaan, maar dit doen glad nie. Hierdie Psalm gaan oor God en vertroue in God. Maar oor die algemeen word Psalm 20 gesien as 'n gebed wat uitgespreek is tydens 'n tyd van 'n voorbereiding vir 'n oorlog of 'n veldtog of net in 'n tyd van beproeving. Maar daar word ook geglo dat hierdie gebed gebruik was in openbare aanbiddingsgeleenthede waar die hele gemeenskap dan nou saamgekom het as dit in 'n tyd van beproeving is of as iemand dan nou na 'n veldtog toe gaan of na 'n oorlog toe gaan, dan kom die hele dorp saam, so in verskillende kontekste, kom die mense dan nou saam en dra iemand op aan die Here. Waar die mense dan nou God se seën en beskerming oor die koning en oor die land dan nou bid. So, ons weet dan nou dat hierdie gebed in verskillende kontekste gebruik kan word. Ons weet dit want hierdie Psalm gaan regtig oor God. Maar ons sit so 'n bietjie met die vraag, is hierdie gebed opreg? Ons kan amper nie help om onsself die vraag te vra, maar as ons dan nou bid vir sekere goed om te gebeur. Kom ons gebruik byvoorbeeld die politiek. Ons weet dat die verkiesing is verby en ons het dalk voor die verkiesing bid ons dat kan ons asseblief net 'n nuwe leier kry byvoorbeeld. Nou. Maar as daar dan nie 'n nuwe leier kom nie, verhoor God nie ons gebed nie. Dit is 'n vraag waarmee ons almal baie keer gekonfronteer word. En as ons dan nou baie mooi daaroor dink, as ons nie regtig vertrou in God se wil nie, probeer ons hom eintlik so 'n bietjie manipuleer met ons eie agenda. So in hierdie gebed is Psalm 20 regtig opreg. Nou ek dink Psalm 20 is opreg, want as ons kyk na die tyd waarna hierdie Psalm verwys, is dit tyd van dringendheid en noodsaaklikheid en benoudheid en dit dui dan op die ware afhanklikheid van God. Dit is 'n gebed waar die mense werklik bid vir God se hulp en vir oorwinning. Maar ons sit so 'n bietjie nog steeds met hierdie tamaletjie. Nou, alhoewel hierdie gebed opreg is en hierdie mense of ons dan nou soos met die verkiesing bid vir oorwinning en ons gebed is opreg, vertrou ons werklik wat ons bid. Sê nou maar, daar is nie oorwinning. Ons bid dan nou vir oorwinning, maar sê nou maar, daar is nie oorwinning nie. Vertrou ons dan nou so 'n bietjie meer op God of vertrou ons dan nou minder op God? Want dit kan baie maklik vir ons klink asof God ons dan nou in die steek gelaat het, of God nie ons gebed verhoor nie, of God dan nie nou ingryp nie, maar God gryp werklik in. God is aan die werk met hierdie. Maar ons soek baie keer met gebed, soek ons dadelik antwoorde. Ons wil hê dat hierdie situasie moet dadelik verander. En as dit waarvoor ons bid nie gebeur nie, wat gebeur binne ons? En baie mense sê baie keer vir ons, glo in die groter prentjie, of hulle sê vir ons, jy sal sien, goed sal nog uitwerk. En in daardie oomblikke is dit regtig goed genoeg vir ons? Dis 'n vraag waarmee ons almal sit en ek wil eintlik hê ons moet 'n oomblik vat. So jy kan op hierdie video kan jy hom vir 'n oomblik pause. En net by jouself dink hoe hierdie vraag jou laat voel. So ek gaan nou aangaan, maar jy kan hom net so vir 'n oomblik pause, maar net bietjie daaroor dink as ek vir jou sê, moet nie worry nie, alles sal uitwerk. Wat gebeur binne jou as dit nou hardop gesê is? So baie van ons mag dalk hierdie styf trek gevoel binne ons kry, want ons voel maar goed sal uitwerk. Maar ons almal weet baie goed dat as ons in daai situasie is, dat dit baie moeilik is om soms dit te hoor. So kom ons kyk so 'n bietjie in diepte na hierdie Psalm. So as ons kyk in vers 1, sien ons die woorde raak verhoor. Dit staan daarso: Mag die Here u verhoor in die dag van benoudheid, mag die naam van die God van Jakob u beskerm. Mag God ons gebed verhoor. Maar is daar dan nou gebede wat God nie verhoor nie? Nee, God verhoor alle gebede. 1 Johannes 5 vers 14 tot 15 bevestig dit vir ons wanneer dit sê: En dit is die vrymoedigheid wat ons voor hom het, dat hy ons gebede verhoor as ons iets volgens sy wil vra. En ons weet dat hy ons verhoor in alles wat ons vra, weet ons dat ons alles ontvang wat ons van hom vra. So dit gaan nie oor daai intensie agter jou gebed. As ons bid, vra ons dit volgens God se wil of vra ons dit volgens ons eie selfsugtige wil?
So God verhoor al ons gebede, al voel dit selfs nie so nie. In vers 4 sien ons bietjie die idee raak van offers, graanoffers en brandoffers. En dit verwys na die offer wat gebring is na God toe, heel moontlik voor so 'n veldtog, of so 'n militêre of nasionale krisis, is daar baie keer voor hulle uitgegaan het as hulle dan nou vir Dawid of in hierdie geval nou vir Dawid opdra aan die Here, dan bring hulle offer na God toe. Baie keer, ons vra baie keer vir goed, ons vra baie keer vir goed, of ons vra vir goed om nie te gebeur nie, en of ons bid nie oor iets nie, want ons is bang ons jinx onsself dalk, as ons daaroor bid, en dit is 'n baie snaakse manier om daaraan te dink, om onsself te jinx, maar ek dink baie keer is ons bang om oor iets eintlik te bid. Maar in ons gebed, met hierdie offers, as ons uitdink aan hierdie offers, gee ons alles oor, soos met 'n offer, gee ons alles oor aan God. Vertrou ons om regtig op dit waaroor ons bid. Is ons tevrede om alles oor te gee aan God se wil? Dit beteken natuurlik nie dat ons nie mag kla, of dat ons onseker mag wees nie, maar dit gaan so 'n bietjie oor die hart en die intensie agter die gebed wat ons het. En vers 5 gaan ook baie oor wanneer dit sê, mag hy gee wat u hart begeer en al u planne vervul. God sal definitief ons diepste hartsbegeertes vervul. En ja, weer eens voel dit soms nie altyd asof dit is wat gebeur nie. En hier word so 'n bietjie iets nuuts ingebring. Hier word die ding van geduld ingebring in gebed. En om daarop te wag vir jou gebed om beantwoord te word. Want jou gebed kan dalk al lank al beantwoord word, maar jy sien dit nie helemaal raak nie, want dit wat jy nou ontvang het, is nie regtig dit waarvoor jy gebid het, of dit waarvoor jy gewag het nie. En dan kom, of dit wat jy dan nou ontvang het uit jou gebed uit nie. En dan kom ons nou by vers 18, hy staan eintlik nogal sentraal in hierdie psalm wat sê, hulle roem op strydwaens en hulle op perde, maar ons sal roem in die naam van die Here onse God. En dit sê eintlik vir ons, moenie op ander goed vertrou nie. Nou hiermee sê ek nie dat as daar 'n situasie is waaraan jy iets kan doen, dat jy nie iets daaraan moet doen nie, maar dit gaan meer daaroor dat vertrou eerder op God as wat jy vertrou op menslike magte. Sê, vertrou totaal en al op God. So hierdie psalm, dit gaan nie oor Dawid nie, gaan nie oor ons nie, dit gaan oor God. Vers 9 sê dan vir ons, ons het opgestaan en regop gebly terwyl die res op, wat op stryd waans en perde vertrou het, in mekaar geval en in mekaar gesak het en geval het. So dit beklemtoon die oorwinning wat daar reeds is, ongeag die uitkoms. Die vertrou, die feit dat jou vertroue reeds in God is. Die vertroue wat jy het met jou gebed, dat jy regtig die intensie agter jou gebed, die hart agter die gebed is, dat wat ook al jy voor bid, moet gebeur volgens God se wil. Daai vertroue wat jy het in jou gebed, dit is wat jou regop laat staan. Nie die uitkoms van jou gebed, of dat as jy nou bid vir oorwinning en oorwinning gebeur, dan laat dit jou regop staan nie. Nee, die vertroue wat jy het in die gebed wat jy bid, en dat jy regtig glo dat goed sal gebeur volgens God se wil, dit laat jou regop staan. En ons kom hier agter dat er hier eintlik soos 'n, kom ons noem dit nou maar, 'n parallel getrek word tussen ons wil en God se wil, tussen die innerlike en die uiterlike, tussen die sigbare en die onsigbare, en of ja, en ook God se wil en menslike magte. En as dit kom by gebed in ons eie wil en God se wil, en die vraag oor of ons met die regte intensie bid, en die wonder oor of God regtig ons gebede verhoor, baseer ons baie op konkrete dinge. Al hierdie goeders baseer ons op konkrete dinge. Ons wil sien ons gebed word verhoor. Ons wil sien dat hierdie situasie verander. En nie wanneer nie, nou. Ons wil nou voel dat hierdie gebed verhoor word. En ons vertroue moet op God wees. Dit is waar gebed gaan. Dit moenie oor onsself gaan nie. En glo my, ek weet, dit is letterlik die menslikste ding wat kan gebeur, is om onseker en ongeduldig te wees en so raadop met iets te wees in jou lewe, dat jy net wil hê dit moet regkom of verander. Maar ongelukkig hang dit nie van ons af nie, maar gelukkig kan ons weet dat God reeds aan die werk is. En ons sien dit nie net altyd raak nie. En dat nou sommer dink aan 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18, wat sê, daarom gee ons nie moed op nie.
Want selfs al vergaan ons uiterlike mens, word ons innerlike mens van dag tot dag vernuwe. Want ons ligte en tydelike verdrukking bewerk vir ons 'n gewigtige en alles oortreffende ewige heerlikheid. Terwyl ons nie let op die sigbare nie, maar op die onsigbare dinge, want die sigbare is tydelik, die onsigbare is ewig. Ons sien nie altyd in ons tydelike en ons ligte verdrukking die ewige heerlikheid raak nie. Maar die Here kom nooi ons uit om by hom te kom huil, ons opregte en smeekgebede by sy voete te kom neerlê, net al ons alles oor te gee aan hom. En om nie moed op te gee nie, maar eerder, en of as ons dit doen, sal ons nie moed opgee nie, maar eerder van dag tot dag vernuwe word. Die sigbare is tydelik en die onsigbare is vir ewig. Die krag van gebed lê daarin dat ons met alles in ons vertrou, dat ongeag die uitkoms, dat goed sal geskied volgens God se wil. Dat ons al ons vertroue op die Here stel, nie op stryd waar ons of op perde of op menslike magte of ons eie agenda nie, maar om alles oor te gee en met ons gebed God daarmee te vertrou. So die intensie agter die gebed is om God daarmee te vertrou, ongeag die uitkoms, nie so vasgevang te word in die uitkoms van die gebed nie, maar om regop te staan en staande te bly met die sekerheid dat goed sal volgens God se wil gebeur. Kom ons bid saam. Dankie liewe Heer vir hierdie wonderlike voorreg dat ons kan bid. Liewe Heer, dankie dat ons kan weet dat ons op U kan vertrou. Liewe Heer, dankie dat ons kan vertrou dat goed volgens U wil sal gebeur, dat ons U wil werklik kan vertrou. Liewe Heer, ons weet daarom dat U ook weet dat dit menslik is dat ons so baie keer op ons eie insigte staat maak, dat ons baie keer op ons eie agendas dryf in gebed partykeer, dat ons U so 'n bietjie probeer manipuleer met ons gebed. Here, en ons vra eintlik net vir vergifnis daarvoor, liewe Here, dat ons help ons om U werklik te vertrou, alles oor te gee aan U, dat ons lewende offer sal wees vir U, dat ons alles net oorgee aan U en U sal vertrou en dat alles volgens U wil sal gebeur. Amen.